Ons is saam hier neergesit, skepingsmooi met mekaar verbind. Deur lug en grond word ons een in gees, deel ons saam in die wind van die hoër gees in die vlees. In hierdie ruimte vind ons saam bestaan, laat ons mekaar met ons verskille begaan. Al is ons denke soos kaarte uitgesprei in ons soeke om betekenis te kry. Soms is ons denke, ons gevoelens profaan. Soms is dit net om te probeer voortbestaan. Elkeen het iets by die tafel te gee. Godsdiens, geloof, hoop bestee. Maar dis soos kaarte geskommel uit die hand gegly en oor die vloer gestrooi, in frustreerde warreling neergegooi. Het ons simbiose deur ons vingers laat loop, ons verward in Adam en Eva se skuld laat doop? Of wag ons almal vir die Gees se vloei om ons met sy krag te besproei? Of ons sommer in hom te doop as teken vir ons lewenshoop? In die Gees kan ons simbioties bestaan, mekaar dra en bystaan. Ons kan mekaar laat groei, mekaar seën deur die seun wat bloei. Sonder hom is simbiose 'n verwarring wat voor ons verbygaan. En ons staan ongeraak deur mekaar se vrae, vergeet van mekaar se pyn en kla. Ons het die simbiose van die kruis verloon, ons van die simbiotiese liefde verskoon. Elk wil sy eie weg begaan, stel nie belang om ander te verstaan. Ons kan nie groei as ons nie bereid is om te bad in Jesus se bloed. Ons in hom laat doop vir 'n stukkie hoop. Ons het vergeet. Al het ons geweet. Dis beter om simbioties te bestaan as om verskeurd in ons eie hoek te vergaan.